Baie dankie. Prys die Here. Mag jy daar om te gaan ergens as hy. Kan ons nie vir ons livestream mense net 'n hande klap gee nie? Dis wel. Livestreaming and baie dankie Lions, there is so much for having us. Wie vir julle glo in wonderwerke. Amen. Vrystatig wat Engels praat. That's a miracle of God. Amen. It was not by choice, but I'm enjoying it. Ek sê goed, jy is al Afrikaans te preek. Preek net of ek was so vrede hier daar in Middelburg, ek praat meer Engels as Afrikaans. Maar prys die Here, daar het soveel mense hulle harte vir die Here gegee. Dis net wonderlik, because it's all about souls. Prys die naam van die Here. Take your Bible and just open it. We're going to read a couple of scriptures in the Word of God. Terwyl ek preek vanmôre, so, but just open at the easiest, maklikste op 'n psalmpie in die hele Bybel. Julle kan daar opmaak. Moenie van my kyk hier wat te weet wat is. Halleluja. Die maklikste psalm, die een wat die meeste gelees word, die een wat praat van herderskap. Daar het jy hom nou. Die een wat praat van herderskap. The Lord is my shepherd. I shall not want. Amen. Dit is ons, it's accustomed to stand while we read the word of God. As die woord van die Here lees, as dit vir julle maklik is om dit te doen. Morney, ek weet, jy sukkel daar agter met jou been. Maar moenie worry nie, nobody's perfect. Psalm 23, vir een of ander rede was ek nou by Job 23. Sjoe. Job 3, Psalm 23. Ek wil net so ietsie lees daar, is maar net die beginsel waaroor ek, dis hoe ek dit wil lees. Die Here is my herder. Sê bietjie niks. Jy sê dit asof jy alles ontbreek. Nee, jy sê dit asof jy dit nie eens weer glo nie. Kyk vir die onlangs hoe, sê vrou, niks! Sal my ontbreek. Hy laat my neerlê in na watersvalles is. Hy verkoop my siel. Is julle reg? Hy lei my heen. Nee, God, ek is gewoon verkeerd. Hy laat my heen en groen by velde vis na watersvalles is, lei my heen. Hy verkoop my siel, hy lei my om sy naam. Dis belangrik dat jy sal weet, ek gaan nie oor preek nie. Dis belangrik vir God dat dit met jou goed gaan. Om sy naam ontwil. Oh my goodness. Al gaan ek doodskade weer. Ek sal geen onheil vrees. Hoekom? Want die stok en die staf, die berei teenoor my. Ek hou van vas, kyk vir my. I just love saying this. Don't ever fight anybody who has got God's favor. Ek gaan tweede kom hoor. Die Here bless die sokkies van my af. Okay. U maak my hoof vet met olie. My? Jy sê geweer daai. My? Net? Stop gedaan. That's it. Daar is die tweede ding nie. Net? Goedheid. En guns. Sal my volg. Al die dae. Ag, my genade. En van wanneer af slaan jy pensioen op 45? Wat baie mooi. En ek sal what an awesome God. Net goedheid en guns. Al gaan ek in die dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. So God said, you will not pass the valley of death, but should you go through the valley of death, ek is daar saam met jou. Halleluja. Ag nee, kom aan. Luister, hier is 'n life restante. Maar ek wil net vir jou sê, that the valley of death is nie net altyd die dood nie. Some people are going through a spiritual death, maar die Here sê, ek maak jou hier weer so dik, soos die van 'n aarde. Is daar iemand in die plek? That's it. That's it.
Julle weet wat sit. Anders se preek ek op Psalm 23 en dit is nou nie my plan om nou oor te praat nie, maar ek wil daarom net sê. Julle het so 'n preek so ruk terug gehoor. He maketh me lie. Onthou julle daai ene. God vra nie vir jou rus nie. Hy sê jou forceer om te rus. Kyk vir my, jy moet nou niks verloor nie hoor. Jy moet nou niks mis nie. Ek wil vir jou sê partykeer, we curse our own blessings. Ons, hoekom dink julle sê Jesus? Hy sê pas op vir jouself. Hou op om eintlik te blameer dat jy nie weer die Here moet hê. You became your own worst enemy. Wat daar van die altaar kan nie weer volgende keer kom nie. Ek wil vir julle sê dat dit was, dit is en dit sal wees dat God se intensie met jou is altyd 'n goeie intensie, dat die Here wil hê dat met jou so goed gaan. Nêrens in my ou Afrikaanse Bybel, maar ek lees hier die nuwe sterf nie. Ja. Amen. Pastor Tinus, Spyte. kyk, hoe guava koppe wat die goed skryf. Ek glo die Bybel wat sê die Here is my herder. Ek sal niks ontbreek nie. Glo julle daai vertaling. En hierdie Bybel sê vir my, die laaste keer wat ek die bladsy opgemaak het, sê hierdie Bybel vir my, dat God sit nog steeds op die troon, hoor. Hy is nog steeds, God is nog steeds. God is still God. Niks. Ek ben nou gewip vrou. En ek wip my nou nie so baie nie. Vir my nou die 5 minute my tyd mos, of om my te vertel, hoe sleg was 2021. Ek sê, jou stupid, jy het dit gemaak. Ja, Ek sê, jou stupid, jy het dit gemaak. God never promised us a bed of roses. Maar ek wil dit sê, dat as die hel losbreek, I will not be absent. I will not be absent. Word die goed met jou liggaam gespreek, I will not be absent. You may have to go through it, but I will not be absent. Die hel gaan losbreek, but I will not be absent. Is daar iemand in die plek wat wil opstaan en sê, Here, dis waar, God is not absent. Hy is nie afwesig nie. Staan ook maar op. Party oggende wat nie seer is nie, is dood. Amen. Ek het ook al oral op my liggaam gedruk, en oral waar druk is dit seer. Toe was dit nie my liggaam, dit is my vingers seer. Ek het ook opgestaan. Nie dit 21 nie. 22 is 'n paar dae oud man. En ek het al 'n paar fights gevat. So. Miskien is hy vir jou so vas, dat hy kraak nog. Nee, myne het al ontdooi maar. Die son het my al gebak maar. Spyte. Ek het al opgestaan in hierdie jaar. Hou vas. Het wat waar ek op die skouer van my vrou gaan huil. As ek hoor by God, wat het ek gedoen? Ek sê vir hom, ek sê bid gou vir my. Sê wat sê, is al fout. Ek sê nie, I've got this overwhelming feeling of gratitude. En hy sê, maar God, net omdat ek nog nie kan verstaan, waarom hy my so wou gered het nie. Pastor Tinus, jy ken ons so in die Gelwels. Jy weet hoe was ons gewees. As daar iemand is wat ons ken, wat jy kan glo dat hierdie kneelhoekie 'n mikrofoon kan vashou nie. Ek wil vir jou sê, ken ons, maar ek wil vertel, ek dink die kerk moet ophou kyk wat nie werk nie. En we gaan 'n God prys vir die 2 dinge wat werk. Halleluja. Because little is much when God is in it. Kan ek 2 mense kry wat saam met kan pray wees en sê, Here, daar's baie wat nie werk nie, maar daar is 1 of 2 dinge wat werk. Halleluja. God praat.
met my al verlede jaar oor hierdie onderwerp. Die rede hoekom ek Psalm 23 gelees het, is dat ons moet weet, dat al beteken 22 light, manifest. Is dit so, wat Quentin die woorde vanmorgen uitgehaal het, Sjaal uit jou mond het, toe ons gepraat het, want die ouers dans, toe ek sê dat lig gaan manifesteer, maar ek wil ook sê wat in die donkerte gedoen word, gaan lig hierdie jaar uithaal. Hoor ja nie, die ames is so bietjie stiller, ek weet. Die ek wil vir jy sê, God gaan jou achter jou pornografiese tydskrifte uithaal. Ach, ja nie. Lig, kyk ons mag ons nie, nie ons nie. En dan mag ons nie meer die goed preek nie. Maar ons preek nog sonde, wat 6000 jaar terug sonde was, haat God nog steeds. Ek wil vir jou sê, wat sonde was, haat God nog steeds. God het nie sy mind gechange oor die ongerechtigheid nie. God haat ongerechtigheid. But through the blood of Jesus Christ, they became redemption. And God said, if you're not going to slow down, I'm going to make it you lie down. Maar jy gaan hierdie jare, gaan God ons tot stilstand bringe, dat ons sy lig kan geniet, dat ons sy tegenwoordigheid kan geniet. Is daar iemand wat wil wat ek sê? God sê, gaan het bring. En of jy dit daarvan hou of nie, jy sal verbaas wees wat God op jou pad bring om jou te stop met jou besige skedule. Because he knows the outcome of what you are going through now. En dis die tantrum gooi. In dit. And it just never ceases to amaze me. Oei, gaan ek nou weer Genesis toe. As jy Genesis 2 gaan lees, die skepping van God. Nou moet jy vir my kyk. Hoor gou baie mooi. Vanmorgen gaan ek, as die duivel jou aandag aftrek, gaan ek jou nat gooi. Want ek het nie van Newcastle afgerei om jou te entertain nie. Ek het nie kom entertain nie. Ek het nie goed kyk of ek nog members kan werf nie. Ek sikkel te veel met die worship luister, ek kan nie op met jou sikkel nie. Maar wil jy dit sê? It never ceases to amaze me. When God created, op ons midden na 3 het ek het genoem, God created light first. Amen. Hy sit die goed in orde. En is met opvallig en opvallend dat God met die man praat voor hy die vrou maak. En hy sê vir die man, jy mag nie van die boom eet nie. Ja, But because he failed in priesthood, his whole house failed. Amen. That's why Adam fell. Ek wil jy moet vasthou. Ek gaan nou vir jou begin preek. Ek wil jy moet hoor wat roep Kelvin vir jou sê. Die tyd van lamslap priesters. Manne, wat meer vriende met hulle kinders is, as paas vir hulle kinders, is verby hoor. Jy sien jou kind se pel nie, jy is jou kind se pa. Dis die eerste prioriteit. Om elke tweede maand 'n nuwe PlayStation te koop, daarom gebruik hy dwelmskerpies. Wij zijn om alles gegeven wat hy nog gehad het, behalve discipline. Ek kan vir jou sê, man, ek kom uit die tyd uit, en dan, kyk nou, jy wil nou sien wat ek gekyk word. Ek kom uit een preek enige Botawil, en toe ek klaar preek, toe kom die boer uit, hy sê vir sy luid, as ons prijs kom, dan gaan preek hy vir jou een kweeperland. Hy sê, pa, hoekom? Want hy sê, ek weet jy gaan droog maak. Klaar gepraat. Ek kan die tyd, dat die predikers, hulle ramsakkigheid te los, en op een preek vir geld, en begin een preek, dat die hemel kan volgaan, en die hel kan leefel. En ons gaan die selfde elke jaar uit, as wat ons elke jaar ingaan. Voornemens, die eerste voornemen is, ek gaan 15 kilogram verloor. Jy lig man, jy tel 15 op. Voor mij als een gaat er even voorbij. Twee dingen. Leer ek in die karakter van God. En die eenvoudigste psalm wat daar is. So eenvoudig, dat
dat 'n ou moet sy drankasem Psalm 23 kan opsê soos 'n resitasie. Maar twee dinge leer ek. As ons nie gaan toelaat om onder die wil van God in te gaan nie, en jy gaan in die taal van doodskade weer, staan jy 'n rigting van rigtingloosheid, van moedeloosheid. En ek wil vir jou sê, jy kan jou baie heilig hou. Hier sit vanmôre mense in hierdie plekke, of hierdie plekkie, wat dinge deurgaan. As jy 2 jaar terug dit gesê het, sodat jou gesig vir jou gelag het, maar God kan in een dag, kan jou dinge verander in een oomblik, waar jy gedink het, alles is reg, het is alles skielik verkeerd, maar ek het niks vir iemand in hierdie plekke, dat God sê dat alles wat verkeerd is, kan ek in een dag ook reg maak. Is daar iemand wat hoor wat ek sê? Is daar iemand wat dit kan ervaren? As jy dit ervaren, kan jy nie opspringen, en die Here die beste kruisie prys gee, wat jy die Here kan gee. Kan ek vra? Ek vra nie vir toestemming nie. Ek vra nie dat ek dit nog lekker kan preek. Wie wil die waarheid hoor vanmôre? Ek dink ek kan nog nie begin preek nie, maar ek kan vir jou ding vertel. Luister, dit is hartseer, dat as die goed as jou begin tref, luister pas, waarvan praat jy? Ek het goed deurgegaan, man. Wat jou die enamel van jou tanden sal het afdoppe. Maar as kindinge, ek is eenvoudig net te lief vir die Here, om die handdoek in te gooi. Dat het goed met my gebeur, want ek gesê, Here, ek gaan het nie maak nie. Dat ek sê, hulle waar is God? Maar vanavond sit ek maar weer met my Bybel. En ek bid weer. En ek gebruik weer nagmaal. Because I just love him too much to fail him now. I just love him too much to break my vows. Weet jy wat? Het is goed om die regte goed te doen as het alright gaan, hoor. Want jou faith is tested, en dit wat jy altyd gedoen het, wat maklik was, raak nou moeilik om te doen as die Here los is. Kom aan, wat wie preek ek vanmôre? Dis is die realiteit in die huis van die Here. Dis raak opgewonde. As ek 'n tax check kry. Hoe klein is jy, man? As jy bly raak oor 'n check. Ek is bly because my name is written in the Lamb's Book of Life. En die Gees van God praat met my. En nou gaan ek gou met julle praat oor, en dit is die probleem met baie van die kinders van die Here. Ek is baie lief om hierdie goed aan te haal, want ek is 'n voorstander vir die bonatuurlike. Is daar iemand die glo in die supernatural? Preek ek op gunstige plekke? Nee. Ek preek op plekke waar Jakobs nie wil werklik nie. Ek gaan nou een van die dae, en ek sien so uit aan Pastoor Niels van Jagersfontein. Gaan ek preek vanmôre in 'n pragtige plek. Ek gaan daar preek, daar is plafonne nie. En dit is matte in 'n kerk nie. En ek nou nog krag in 'n kerk gesit. Hy sê, Pastoor Calvin, wil jy nie kom diens hou nie? Hy sê, ons kan nie dit, ons kan nie dat nie. Ek sê, maar nie worry om wat jy nie kan doen nie. Roefie is daar. Maar ons gaan kerk in Jagersfontein. En ons gaan dit vir die Here doen. Ons staan ons met 'n werk met 'n generator. Dis al wat hulle het vir 'n bietjie ligte op te brand. Maar ek wil vir jou sê, daar is 'n jong pastoorspare, 'n Jagersfontein, wat veier om kerk te hou net omdat het gemakkelijk is. Hallo kerk, halleluja, die kerk van die Here, kan ons die kerk hou as het gemakkelijk is. Pastoor, kry jy my nie jammer nie? Jy wil nie ek met jou jammer kry nie. Because you will not be saved by pity, you'll be saved by grace and by faith. Ek weet het vir 'n feit, dat as seker huisomstandighede dit gaan verander nie, gaan die cycle net aanhou. Nee, ek weet nie so toe gaan nie, maar baie mense, they just live from cycle to cycle. Dus ek krijg net van cyklus tot cyklus. Maar jy is al so in 'n cyklus, jy is elke maand dieselfde dag broek. Here moet net kyk wat ek kry. Maar gelukkig is ek nie 'n pastoor nie. Wat is hoe dit gaan by ons? Dus kom die sagste deel van ons mense is hulle tande. Wat ons noem sonde op die naam. Jy
You cannot rebuke demons on a Sunday. You play with on a Monday. En die God praat met my. Reeds in Desember. En ek wil vir jou 'n skrif lees. Is Jesaja 45. Wie van julle is nou reg vir kerk? Amen. Jesaja 45 vers 1. Ek gaan so vinnig deur hom gaan. Hierdie is vir my net so awesome. Ek sê die eerste vers. So sê die Here aan sy gesalfde. Kyk vir my. Hy praat nie hier met die wêreld nie. Hy praat hier met sy kerk, met sy kinders. Hoor wat sê. Hoor wat sê. Hy sê vers 2. Ek het self omring. Want hy kry dit wat God doen 12 keer in daai 8 verse. Hy sê ek self sal voor jou uitgaan. Dankie, Here. Sal, wil jy hoor wat ek wil preek? Die probleem is God beweeg and we are stuck. Ja. God trek uit en jy bly sit. Hy sê ek self. Amen. Nee, roep vir die man. Net die church nie. Hy sê ek met die hoofletter. Amen. Trek self voor jou uit. Amen. Hierdie is nou nie vir die sissies nie. So ek neig my om te glo dat baie van die goed wat jy tegengaan is nie dalk heeltemal so onbeplan nie. Ek is nou bitter met amens, maar prys die Here. Die worship ouens, hulle sê amen na, tot die Jampiriets. Hy sê ek, hoofletter, self. Het is vir God so belangrik, Eddie, dat het goed gaan. He does not give that responsibility to the angels. Hy sê, this I will do. Amen. Ag, maar kan jy het opgevoel. Hierdie verantwoordelikheid, Kotie, is so massive, that I won't even sing Gabriel. I will take everything out of the way. I will stand up. Because if it's important for you, it's important for me. And Clive, it is so important for God. This is not going to sound right, but to see my heart. I won't say God fear. Dis wat hy met God vrees nie. Maar het is super belangrijk vir hom, dat het reg is vir jou, dat hy vertrou iemand anders te doen. Amen. Amen. Die een hand van God hang die uitspansel tussen die twee vingers op aan 'n niks. Ja. Een hand. Een hand, lig jou hand op, een hand. Hy het die waters van die oseane dans soos 'n druppeltjie in die palm van sy hand. Maar het is so belangrik vir hom dat het reg is vir jou dat die hele God opstaan. Amen. Hierdie dit beperk. Hy sê ek self, hoor mooi, sal voor jou uitgaan en jou hoogtes wat hy eintlik daar bedoel is. Hy vat nie die hoogtes weg nie, but he will give you the ability to cross one more river. One more mountain. Is daar iemand wat hoor wat ek sê? He will give you the ability. Hy sê, kom jy by die rivier, dan sal jou nie oorstroom nie. Halleluja! Prys die naam van die Here. Hoekom denk jy, Malcolm, toe Moses die tweede keer van die berg afkom, the Bible says, and Moses descended. In vertaling, on the hands of angels.
teenwoordigheid van God. En weet jy wat? God sê, it is so important for you not to get stuck. I'll carry you down. Oh my God. Luister gou mooi. Hy sê, open deure sal ek sal ek pas op om te skinder van iemand. Wie sal ek in sy midde is? Amen. Oh my God. Pas op om in jou mond te bely dat as jy goed nie sin maak nie, dat God is nie meer in my saak nie. God kan nie buite jou saak wees nie, want wat kan buite God wees? Wie van julle kan onthou die Lions-dreskamp? Ernst, jy word al op te gespring het. Kom ek leer jou gou iets man. Edwin, onthou julle dat God sit op die troon, kan iemand amen sê? Amen. Voor God is daar niks. Na God is daar niks. So buite God is daar niks. Hy is die begin en hy is die daar sê, so alles wat gebeur, moet gebeur tussen God. Amen. So wanneer God dan sê ek sal, hoekom sê hy ek sal? Hoekom sê hy ek sal? Want geen engel kan in 'n niks inloop nie. Amen. Amen. Geen engel kan, maar wanneer God sê ek staan op, Halleluja. en ek trek vir jou uit, Halleluja. maar kan is nog uit, dan loop God voor die begin. Ag Halleluja. Here, wat engele kan dit nie doen nie. Ek of jou sê, klip van jou WhatsApp groepies af, en dink dat die leader of the pack, die my peanut in die pak, bedank as hy al peanut in die pak, hoor. En dan dink dat op die groepie, dat mense gaan vir jou sorg, en mense gaan dit doen. Ek wil sê, God deel sy eer, met geen mens nie, maar God sê, ek sal voor jou uittrek. Ja. Twee goed. Nommer 1, hy is so groot in homself, dat hy loop in homself, want dit wat jy gaan ontdek, het jy nog nie in hom ontdek, maar dit was al reeds daar. Ja, amen. Maar in geval, dit nie daar is nie, loop God verby homself, in homself, voor homself, en hy loop in 'n niks in nie, and as he goes, he creates. Amen. Halleluja. Daarom, hy is 'n play, dat my hoop is in ek sal. Waarom dink jy, sê vir Moses, ek is? Daai ek is vandag, die 9de Januarie, nog steeds, die ek is. Halleluja! Voordat jy goed gaan, ek wil begin 'n preek, man. Ek wil begin 'n preek. Hy sê, hoor mooi, open deure sal ek, vers 3, en ek sal. Omdat hy praat hier, met sy gesagtes. Ja, amen. Wat 'n sondaar kan niks by God vra, behalwe genade nie. Oh, ja, ek kyk by broeders nou vir my. Maar gewaar my. Hoor jy so? Hy sê ek sal. Ek gaan nou net daaroor preek, want dan weet ek nooit op prosperity. Hy sê ek sal jou die skatte wat in die donkerheid is. Kan jy nie eens een amen nie. Dis die ek wat dit sê, dis die ek is. Sal ek vir jou gee. Hoor gewaar my. Sodat jy kan weet dat ek is die Here. Ga verder. Hy sê, terwille van Jakob het net, en Israel het my uitverkorene, het ek jou by jou naam geroep. Hoor mooi. Hy sê ek is die Here. Ek het jou 'n ere naam gegee. Is daar iemand by Lionsrest wat dit wil erken, dat wat jy het, kom van die ek is af. Dat die toetse, wat gister positief was, is nou negatief. Dat die ding, wat gister 'n vloek was, nou 'n seën is. Dat die ding, waarom jy gister gehuil het, dans jy nou goed. Prys die Here.
En nou wil ek met jou praat. En God sê, as jy ek is, sal voor jou uittrek. En die probleem vandag met die kinders van die Here is, they got stuck. Weet jy, Kotie, party mense bergetjies met jy. Wat is 7de lang? Selfe storie, selfe koffieshop, selfe vroue met los. Dis soos hierdie cowboy liedjies. Ek hou van cowboy liedjies. Speel hom agtertoe. Hy kry sy perd met sy vrou weer terug. Die kerk is so voorspelbaar geraak. Want die vyand weet wat sy trip switch op die trip. Because you got stuck by your hurt. You got stuck by your disappointment. And all you can speak about, los die wêreld, ek het seer gekry. Wie is ek, dat hierdie ding met my moet gebeur? Toe my dogter 15 jaar terug verkrag, 2 mans in 'n safe haven, toe sê ek, Here, ek was besig om my broer te begrawe, terwyl hy haar verkrag. Die dag dat ek besluit, Here, maar ek kan nooit iets aan dit verander nie. Is die dag wat ek weer kon aangaan aan my bediening. En luister, ek gaan reg praat. Die dag toe ek myself op hoe jammer kry. Because I got stuck. En nou sê die ek is, ek trek van jou uit, but you are stuck. Jy het opgehou leef. Toe jy slegte nuus kry. Toe jy opleef. Jy het dieselfde routine. Wat help met ons hou my eerste diens by Highest Rest. En ons gaan dieselfde klant aan. Hierdie moet 'n jaar, 'n miraculous jaar, en die supernatural wees, waar die krag van die Here op elke gebied. En ek moet hom genoeg vertrou, dat wanneer God beweeg, dan beweeg ek agter hom aan. Al loop God en dan niks in nie. But I got stuck. Mense kan jy doen of vertel, wat mense aan hulle 35 jaar terug gedoen het. Die spinnerakke hang op plekke waar ons konferensies gehou het. Want hulle het die doel van die plek verander. Alles behalwe waarvoor God het tot stand geroep het. En dan weet nou daar ons 'n geveg uitgebreek. Die ouens met die kerk het hier die ouens met die sosiale ministerie. You stupid. Die vir jou, ons werk vir die Here. Gaan leef jy bietjie meer in die jaar uit jou tas uit. Uit jou comfortzone uit. En jy ry jou goed op. En jy probeer by mense die boodskap pos kry, dat hulle dit kan vat in hulle hart en in hulle gees. Dat Jesus is op pad. But you are so stuck, you're gonna miss the rapture. Hulle is so vas. En ek dink, toe God met my praat, how Satan wants to keep us away from spending time with God. Kyk vir my, ek gaan jou besig hou tot jy beter lyk. So jy kan op 'n frons hoor. Maar jy moet hoor wat ek jou vertel. Tyd vir kerkspeel is verby hoor. Johan, Helene, ons is baie jare vriende. God gaan julle help, dat julle self gaan sif, wie julle gaan toelaat om die kerk te hou. En die waarheid alleen, hoor. En die waarheid alleen. Ek hou eerder 6 minder kampe op hierdie plekke, maar die eentje wat ek kom, maak het aanpak in die geest is realm, dat er iets sal gebeur. Prys die naam van die Here. Is daar iemand wat hoor wil ek sê, ons kan nie een prys sit, waar ons sit nie. Vergeef my, maar ek gaan het sê. Dis hoe jy vandag in kerke sit. Die selfe ouens wat jy 20 jaar terug gesponsor en nog steeds sponsor. Because they got stuck in poverty. Kan jy gepreek? They got stuck. Ons is die Galvans van Klaver. Ons is die Galvans van Shawini. My pa het bicycle werk te ry. Nou ry ek ook maar bicycle.
dan het hy nog nooit vir jou vooruit getrek nie, of jy sit nog tjoepstil, hy sê so dat dit wat in die donkerte is, na julle toe kan kom. God wil hê, dat jy by die aarde moet geseën wees, maar nie ten koste van die koninkryk van God nie. Die belangrikste is the kingdom of God, halleluja. Ek probeer vir iemand in hierdie plek sê, dat jy dit sal snap, hierdie konsep sal snap, want ek lees daar in Genesis 37, daar in hoofstuk 3, that Joseph had a coat of many colors. Kan ons gaan kerk op? Kan ons gaan kerk op? Luister, the coat of many colors was nog genoeg vir Jakob, en het was genoeg vir Josef, maar het was nie genoeg vir God nie. Want het hy gesterwe met sy coat of many colors, the old legacy, wat hy achter so gelaat het was, I had a coat of many colors, but God said, I will allow the enemy to come in like a flood, to shake you off your comfort zone. Jy wil wat ek sê, God sal toelaat, dat sekere dinge gebeur, sodat jy sal op hom sit. Hy 6de wermel van jou sal potpers, van sit, en niks doen nie. Jy kom kerk toe, jy lyk as soos 'n ou rosmannetjie. Van niks doen nie. Sit in die huis van die Here. Judge die pastoor se preek. Kyk, die beste skelmskakel sit ons op die 7de ry by Ellispark. Hy is nooit op die veld nie. Sê, arme Ellispark. En God sê, I just love you to bits with your coat with many colors. But I will not allow you to get stuck in your comfort. Yes, amen. That's why. Pastoor, ek weet julle wil nie nou amen sê. Ek weet julle is mos nou die heiligste ouens en so. Maar ek jou vertel, ons elkeen het 'n tannie kwee. Ja. Sy kwee oor alles. Dan is die klank te hard, dan is die klank te sag. Dan is die stoel te hard. Pastoor, ek gaan my orgel vat en ek sê, vat die ding, man. Waar kan ek hom vir jou aflaai? Ek wil hom sommer op jou aflaai. Nee, rarig, ek is so over that hoor. Ek laat niemand niks meer. Vir jare nie meer nie. Pas so gee nie om nie. Nee, dis van lek dat die kerk bly sit. Dis van lek dat die kerk bly sit. Hoekom ry die mense van oorals af? Ek wil in die dorpe sê, as ek gaan hulle pastoor, hulle weer wat vir my. Van oorals af, om hier by mekaar te kom, is daar iets, is daar 'n waaragtig iets in jou dorp, wat gaan in jou dorp aan, daar niks aangaan nie, maar die hele dorp het gesit, as dit die pothouse is nie, dan is die krag af, as die krag af is nie, dan is die kerk af, en al hierdie goed is gebeur, en die remnant sit, nee, God soek 'n man, wat sal opstaan as jy nee, ek gaan nie bly sit nie. I will not get stuck. Het kan jy een oomblik met jou goed gaan, dat allemaal begeer wat jy het, en die volgende oomblik word jy in 'n put gesmyt. Ja, amen. Maar God is getrou. Net soos wat God nie toegelaat het, dat hy gestak raak met sy coat of many colors nie, God did not allow him to get stuck in the pit. Yes, amen. Amen. Ek wil vir jou sê, die hel wat jou tref is but for a moment, because God will not allow you to get stuck in it. Because sometimes when you're stuck in it, that's all you talk about. Yes, amen. Maar die ouwe se getuienis as ons so op die spinnenrak is op het. Ja, dis so waar. Dis so waar. Want al wat die Here vir jou kon gedoen het, is wat hy 35 jaar terug gedoen het. Ek wil vir jou sê, maar die Here het in hierdie 7, 8, 9 dae in Januarie, ja, en die Here dan vir my nie tannie Destra net sê alright vir jou. Ja, nee, ek is so van breedbeeld nie, wat? Nee, want God is besig om ons te teach. Hoe feilbaar is die mens? Maar hoe getrou is God? En sometimes druk die heuning van jou af, dan laat God die heuning opdroog vir 'n oomblik. And God will fling you into the wilderness among serpents. En God sê, kom ons kyk of jy nog kan glorie, halleluja, en nog steeds kan doen wat jy gedoen het, toe het goed gegaan het. En God sê, I will fling you among the serpents, waar jy tussen adders is. Kyk gou vir my, ek gaan 'n paar dinge sê as ek in jou pad het. Daar's baie meer adders in die kerk as buite die kerk. Is jy hierso? Daar's baie meer slange in die kerk. Ja, hulle sê nie meer amen nie, hulle sê, ek wonder,
waar is daai? Wat wie by hy pastoor geskinder dat hy hierdie goed preek? Ek wonder of ek iemand in hierdie blok kan kry wat sê I will not get stuck in the name of Jesus. I will not get stuck. Is daar iemand in hierdie blok wat sê I will refuse to get stuck? Halleluja. Al moet die bad goed gebeur om my uit te kry. Here, I will not get stuck. Because there's a danger in getting stuck. Because God, Pastor Titus, is a moving God. And there's distance between you and God because you are stuck. And God said, it was not enough for me just to bless Joseph with a coat of many colors. Ek wil hom magheber maak in Egypte land, but he has to go through some stuff. Yes, amen. Is daar iemand in die plek? You are going through some stuff. Jy saam staan nie, ek het my vrou so baie staf, ek staan so my naam is daar op. I say, you are going through stuff. You are going through stuff. Hallelujah. Jy's in 'n bange maandag benadering. Jy's skrikkerig vir Woensdag. En kom aan, hoe lank kan 'n naweek wees? As 'n dokter jou op 'n Vrydag bel, en die dokter sê, ek weet nie hoekom doen hulle stupid goed nie. Dan sê die dokter se sekretaris, jou toets is terug, die dokter wil jou Maandag bring en sien. Hulle kry 'n kyk uit hierdie goed. As daar dokters wat kyk, hou op hierdie stupid goed doen, wat? Wie jou lank is hy naweek? Wie jou plek die duiwel vir jou naweek? Is ek reg? En dan kom jy daar, dan sê die dokter, all is well. Ek weet nie, dat was het bad. Dat was het bad. Praise die Here. Dat was het sleg. But maybe God just sent an angel to change the report on a Sunday. Hier is daar iemand wat lewe. Is daar iemand wat sê, Here, I refuse to get stuck. Ek wil nie hierin gaan. Ek is nou klaar. Ek wil vir jou sê, die feit dat hy had a coat of many colors bevestig that he was loved by Jacob and he had the favor of Jacob. En die Here leer hom, you cannot survive on the favor of Jacob. You have to survive on the favor of God. Amen. Ooh, Jacob show hom af. Soos 'n trofee. Kyk, ek sien dat jy op die Facebook, op die Facebook is lekker om ons beteken die irritasie. Die man en die vrou sit op dieselfde bed die Facebook mekaar. Ek gaan nou slaap. Good night. Hoe hulle, wie van die ou, jy het al gehoor die ou mense te sê, vroeg ryp. Dankie, ek het dit nie gesê nie, hoor. Vroeg ryp, vroeg vrot. Wat jy sien, die dogtertjie is nie meer ma se dogter nie, dis mamma se vriendin. Skielik loop hulle so klein. Hulle is so klein. Dan lyk hulle soos die ma. En baie keer is die ma in kompetisie met hulle eie kinders. Ja, maar jy moet gou dit. En alles is net hierdie, Pastor Titus kan ek dit gepreek. En alles is net hierdie goed wat jy wys. Goed wat jy wys. En Jacob is showing off Joseph. En God said, Jacob, my plan, jy kan net so ver loop, Jacob, maar ek gaan Joseph se hoogtes gelyk maak. Amen. Ek gaan, because ek sien dat Joseph is getting comfortable en droom, en om die favor te hê van sy pa. Ek gaan 'n paar dinge hom laat tref, en ek tref hom as sy broers tref. As niks wat so seer maak, as mense wie jy vertrou het, met jou lewe, en hulle bespatter jou en hulle byt jou leer. Is daar seker mense in hierdie plek, jy trek nou nog die spiese uit jou rug uit, jy trek nou nog die goed uit jou rug uit, mense wat jy gedink het daar vir jou is, breek vir jou al weg, en dan dink jy vir myself, en al die goed, ons allemaal was al deur dit, al prys die Here. God sê, in order to take you to the next level, I have to get you out from being stuck, hallelujah, because you are stuck in one way. Clive, the problem with the church is, we're not having church, we're having rituals, because the church is so used in certain rituals. As ons nie gedans het, het God nie gewerk nie. As ons nie gespring het nie, het God nie gewerk nie. God has many ways om met jou te praat. En vanmorgen praat God met sy kinders en sê, don't get stuck. Ek sal jou uitdruk. Ek sal die hel toelaat om rondom jou kop los te breek, dat jy nie kan wakker word. Maar weet dit, ek is met. Halleluja. Ek is met jou. My vrou, kan ek dit maar sê? Jy vertrou my, kan ek dit sê?
Jy sal by jou 7de vrou, jy nog steeds nie happiness nie. Ja. Dis nie 'n ander vrou vat nie, broer. Dis op jou juk. Ja. Ja, halleluja. Preek hom. Dis nie dit nie. Hoe ver wil jy nog gaan? Because you got stuck in one way. En God sê, ek gaan my kerk verlos van being stuck. Ek hou nie, Kotie, I hate the process. Sometimes I hate the process. Die prosesse is nie lekker nie, man. Kom maar, julle is besig is, man. Die een maand weet jy nie wat om die geld te maak nie, seker reg is. En die volgende maand. Dan bring jy jou oude weer knie toe, seker reg, dan bring jy jou af, en sê die Here, luister, ek vat jou van seisoen, en van level tot level, ek gaan dit klaar maak, maar ek wil jou vat, dat jy kan weet, dat jy is meer as 'n oorwinnaar. Hoe ontdek jy dat jy is meer as 'n oorwinnaar, as jy net bly sit, waar jy sit en God sê, I will shake your world, in order for you to recognize, dat ek is Christen, en vandag, en alle ewigheid, is ek dieselfde God. En wat goed jy dit gaan? Wat sê Hebreërs 11? Hy sê, sonder geloof, is dit onmoontlik om God te behaag. Ek dink by myself, elke keer in die proses van Josef, net wanneer hy dalk homself begin jammer kry, dan verander God se environment. Ja, amen. Wie van julle self wel jammer gekry? Dink my nie hierdie blok nie. Wie van julle self wel jammer gekry? Jy's alright, tot jy jouself in die spieël sien, dan begin jy onder die piep. Kom maar, wees eerlik, het dit enig iets verander? Sometimes moet jy die lap vat en die trane afvee, sodat jy kan fokus. Yes, amen. Ons ry terug van die see af, my kleindogter, sy spring my ons 'n dak ver. Ek weet, hy kan weet net hoe met haar. Nou sit sy agter my in die kamer. Nie agter ouma nie, ouma mas afvra. Sit sy arms om my nek. Met haar wangetjie teen nou pas in. O, ek smelt. Ek smelt. Because sister has faith in grandpa. Wanneer jy jou arms van geloof in God gooi, God melts. Yes, amen. Because you can only please God through faith. Wie van julle hou van manifestasie? Dat jy sê, ek gaan dit by ons gooi. Op u. Ek wil net my wang tegen God se wang sit. Because he knows you cannot fix it. And maybe you do not understand why you're going through what you're going through. Op die laaste keer wat jy was jy baie siek. Maar toe jy gaan, is jy feitlik gesond. Jy het sterker en sterker. En ons gaan baie goed deurgaan. Ek mag klaar. I'm not painting a bed of roses. Ons gaan die lig deurbreek. Die hel gaan ook losbreek. Amen. Maar is in die midde van dit waar God se krag geopenbaar word. En die Here het vir my gesê vir iemand te sê dat ek gaan jou huis herstel. I'm gonna fix it. You cannot fix it, but I'm gonna fix it. Luister. Laat ek klaar maak, 400 jaar slawe got stuck in slavery. And God raised up a remnant. En hy sit op, Martin, kan ek Afrikaans praat? Hy sit op in 'n dom pakkie, in 'n mandjie. Dis die groot ding. Ja, ek het stuur my redemption op hunse en chariots, van die weet in 'n mandjie. En die dryf 'n Hebreëse kind, in 'n mandjie, en van geboorte af, hakkel hy. Jy sal verbaas wees, hoe lyk die mandjie? Jy sal verbaas wees, hoe lyk die pakkie, wat God vir jou stuur. En soms my vrou kyk ons neer op die pakkie, because we got stuck. Partykeer
kom Kotie, ek was ook al daar hoor. Ek preek nie hier, ek was daar. Edwin, waar hy by die kerk staan in Witpoortjie. As daar nie 140 karre is nie, dan gaan ek nie meer kerk hou nie. Dan kom hulle in en kyk hoeveel Mazdas is daar, hoeveel Fords is daar. O, kyk daar Mercedes. Ek wonder wie se is dit. Julle kyk my aan, julle is baie heilig. Tot 'n weduwee ons eendag bel. Sy pastoor. Ag die Here weet sy bly in 'n woonstertjie agter in 'n jaar die klein so bietjie. Jy sit 'n getuienis as sy pastoor. Ek wil julle twee keer graag bless met ietsie. Sassa. Sy sit geld in my koevert by tande van aanbreid. Jy sal verbaas wees die pakkie wat God gebruik. Ja, halleluja. But because a nation got stuck in slavery, God sent redemption and a monkey to help them om nie meer gestak te wees nie. So die ding wat jou dryf, we may not love the package. But if it changes your life for the good, it was a good thing. Is dit reg? If it changes your life for the good, Adele, it was a good thing. En ek wil vertel, hy dryf in 'n mandjie. Hy word groot sjaal. Hy maak 'n man dood. Alles gaan verkeerd. Wie van julle wil getuig? Dan dink jy dit is die antwoord, dan gaan alles verkeerd en alles loop skeef. En jy sê my God, alles val uit mekaar uit. En dan skielik staan daar die hakkelaar by 'n brandende bos. En God activation in a supernatural. Hy kom terug onder die salwing van die Here en hy roep paddas en muskiete en brommers en wat alles om daai farao te skud en die duisende sterwe en God sê, nou raak jy besig met bloed. Ja, amen. Because my people got stuck. Die kerk got stuck. Ek skryf dit vanmôre, ek spring 'n paar want ek is nou klaar. Ek skryf dit vanmôre hier neer. Selfs Fiverr, Quentin, meneer die musiek, kyk gou vir my. Selfs in goed gaan, we can get stuck in Fiverr. Oh, dat jy nader aan dink, Amelia, dat is the only way God can bless me. Edwin, dit is hoekom baie mense maak mense hulle bron. En jy weet waarvan ek praat. En omdat daai ou jou gebless het, en daai jy dit gedoen het, dink jy is al manier wat God kan werk. Don't get stuck. We get stuck in our blessings. Jy het of een keer gekoordaans in jou lewe en jy dink dit is alles, en skielik breek die hel los. God sê, I will not allow you to get stuck even in the blessings. I will provoke you. I will shake your world. Ek sal alles onder jou uitdruk. Is daar sulke ouens in hierdie plek? Ek sal alles om jou verkeerd gaan. Skielik sit jy met 'n rebelse tiener, wat terwyl jou tiener haar handjies in die lug opsteek en die Here dien, bid jy nie, dan lê jy voor die televisie. Skielik raak jou tiener rebels, dan gaan jy weer in die binnekamer in en dan begin jy weer te bid. Ek wil vir jou sê, getting stuck is very dangerous. Maar iemand in hierdie plek gaan vanmôre opstaan, saam met Rolf Gowan as jy I'm done with getting stuck. Stuck in the blessings. Stuck in wat sleg is. Nee, God het 'n groot ding van my stoor en van ek ooit gedink in die Here kan doen. I will not get stuck. Sikkel is klaar. Sikkel, ek moet hierdie ding sê. Don't ever in your life get stuck in your hurt. Moenie seer op bly sit by jou seer kry nie. Wat hoor gou baie mooi. Hoor gou baie mooi. Wat sê die woord van die Here? 10 gaan verken die beloofde land. 2 kom terug en vertel het groot is God. 10 vertel het groot is Jerusalem. And because die volk van die Here comfortable was op beloof wat die lig uitval, wou hulle nie intrek in die beloofde land nie. Hulle wie van julle het al die lewende Bybel gelees? Die lewende vertaling sê hulle het goor pens gekry van brood.
Partykeer dieselfde ding wat jou gister gebless het, maak jou vandag naar. Because God doesn't want you to get stuck. Daarom het ek en my vrou dink, dit werk. The more God blesses, the more we just say, oh my God, what is next? What is next? What is next? Was jy ondankbaar? Yeah, I will not get stuck. I refuse to get stuck. Is daar iemand in die plek wat wil opstaan en sê, Pastor Kelvin, Lazarus 4 dae in die graf. En die Here sê, I will not allow you to get stuck in death. Come out. Jy het Jesus die begraftes toegenooi nie, hy het dooies in die grafte uitgeroep. Is daar iemand wat Jesus wil nooi vanmôre en sê, Here, I don't know how I'm going to help this, maar u sê, ek gaan jou baie vir jou gelyk maak. En kooperdeur gaan ek stik en sal baie dankie. Is daar nog mense wat sê, Here, I cannot afford baie dankie. Ons groet ons mense hierso, terug weer aan